Op Saterdag 23 Maart het Waldemar Pelzer, redakteur van die rapport, die volgende tweet uitgestuur. Hy het verwys na 'n berig wat geskryf was deur Hanli Retief. Afrikaanse Twitter het behoorlik ontplof. Hoe durf hy so plat van erns? Kani Kriel het vuur gespoeg na die Vryheidsfront plus se kant toe. Seker nog 'n bietjie fein gevoelig oor hoe Garrett van Onselen te kere gegaan het oor die disrupted land video. As jy die berig self gaan lees, van jy duidelik sien dat daar gespanning word tussen die skrywer en Corneys woorde om vir die leser die indruk te skep dat Corney vurig gespog het na Elend se kant toe. Volgende keer wat ek weer van die saak gehoor het was op Jump Cut Peters se kanaal. Nou hierdie onderhoud wat hy met Corney gevoer het was duidelik sou opgetof om vir Corney net te laat goedlyk. Tog moenie 'n fout maakie, handiereetief het wel vir Corney probeer toesmeer. Maar waar daaroor hoe is? Brand daar 'n vuurtjie? Dokumente het genoem dat die erfenis as 'n bond genoots. En dit is nie die inhoud nie, maar die manier hoe die boodskap oordra word wat die probleem is. Dit kan glo mense aan die ander kant van die debat tot oorlog dryf. Die rede hoekom dat tans bespreek word om grond van blankes af weg te neem, is omdat 'n vervalste weergawe van geskiedenis huidigelik aanvaar word as wet. Blankes het gekom om te verkrag, te vermoor, te verslaaf, te plunder. Ons name word vervuild soos Hitler met die Jode gemaak het. En om net voor te stel dat dit nie waar is nie, maak jy oor ras. Daar moet gespaase geskep word waar blankes kan gesels oor apartheid. Ek verstaan dat die ouer geslag die reconciliation route neem, dit is ook om dit verkondig word. Maar aan die ander kant van die debat het die jonger geslag vrye gebrek van alle platforms om haat en hierdie valse geskiedenis te verkondig. The time for reconciliation is over. Now is the time for justice. If the current children of Jan van Riebeeck have not understood that we need our land, that over and above it is about our dignity, then they have failed to receive the gift of humanity. Die regstatsle is nou so arrogans dat hulle op video sal verklaar dat blankes en nie blankes anders hanteer sal word as er kom by vryheid van spraak. 20 jaar van nou af sit jy nie met die probleem nie, dan sit ons met die probleem. Ek praat nie vir alle Afrikaners nie. Maar hierdie Afrikaner voel dat om aan mekaar jammer te sê lei ons net verder in die verdoemenis in. Dokter Mulder, my stem gaan nog steeds aan julle. Ek verstaan jou posisie, maar weet tog dat hierdie Afrikaner gatvol is om jammer te sê vir goed waarin hy geen deel gehad het nie. He. Jy is al stem wat ek het. En om vir ons naam asseblief, woon tog jou vergaderings by. Al is dit nuttelos. Jy moet vir ons kom vertel wat gaan daaraan ons sien en luister vir jou. I'll be back. Thank you. See you next time. I'll be back. Die ander brandende storie in die NDO wat borgkap onttrek vir Afrikaans is groot. Dit word gedoen omdat Steve Wolfmeier selfs op Twitter post van die ou vlag. Ek like die ou vlag niks nie. Peteraner aan my aan 8:00. Daar is onder daai vlag wat dinge gebeur het waarvoor ek nou moet betaal. Nee, dankie. Hou jou vlag. Maar hierdie stewelworfmeier ding was dit die ANC gebruik vir politieke punte in Empty in Toyota en Emerald Casino het gebuig vir hulle meesters en sodoende die blanke verduiweling aangehut. Ek is trots op almal by Afrikaans wat groter hulle standpunt ingeneem het en nie gevou het nie. Die tipe musiek wat gespeel word by Afrikaanses groot staan my regtig aan. Nie. Ek is meer van 'n zef ou. Maar wat ek gouiglik sien gebeur met Afrikaanses glo ek is 'n eerste stap na hoe ons na onsself moet begin onsien. Daar is so 'n omswaai in die houding van Afrikaners en ek is opgewonde om dit te sien en te beleef. Tot soboy gous is deesdae 'n spanspeler. Ek het nog altyd gesê dat musiek mense kan verenig, selfs oor deurasse grense. En regop dat dit die begin is van groot dinge. Hierdie is nou ons kans om te wys ons kan dit self doen. Ondersteun Afrikaans. Doen inkopies by winkels waar die kassiere jou taal praat. Boykoop dit wat ons boykoop. As jou MTN-kontrak verval, gaan kry jou nuwe foon by iemand anders. As jy tyd raak vir 'n nuwe bakkie, hou verby die Toyota. Hulle is in elk geval te duur vir wat jy kry. Tweet meer in Afrikaans. Maar aan die ander kant weet ons ons is hier om te bly. Leer jou geskiedenis. Ek is self nie 'n kinder nie, maar ek kan nou begin leer. Dit is jou wapenrusting en jy geveg waarby ons tans besig is en die vyand is op ons. Ons het nou eenheid nodig, meer as ooit tevore. Kalien Kurunai, Biyamaka, Tamatman